mense gewerk wat so gedisciplineerd is, soos hierdie kaas. Ons werk wonderlik saam. Hulle het die wereldse geduld gehad vir my aan die begin. Dus allemaal zijn tekst daar nu verstaan ik nog met de tekst. En ik zie Frans en je moet slaat al toe aan die ene kant. Want ik sta nog met de tekst. Frans, en daar is mijn kant om te zeggen, dank je voor het fenomenale werk wat je met ons gedaan hebt. Villa is een plezier altijd. Wat is dat waar ze je zien? En ik weet dat niet elke land is daar een villa. Maar in Zuid-Afrika is villa vermoedelijk een van die belangrijkste vrouwen in die wereld. Want zij bewijst dit hier eens voor ons. Dat die liefde alles en allemaal oorwint. En villa sal, ek het vir Frans gesê destijds, ek wil nie meer villa spelen, want toen zat ek kort van die movie af. Toen sien ek hier te veel aan die mense wat in villa's wees, dat ek nie mooi jyde, ek wil die villa terug heen. En dankzij Frans heb ik een gelegenheid gekry om haar weer te speel. Ek sal haar nog vir ewig wil speel. En vir julle kaas wil ek net sê, dis regtig vir my voorrecht, om met julle te werk. Vooral met my twee kinders, my kerelkinders, dat my hart so gesteel het, regtig waar. Ons werk allemaal vreselijk lekker saam. Jy gaan nie spijt wees as die villa's kan kom kyk nie. As jy spijt is, is het jou probleem. Dan moet nie jou probleem ons in hom hart. Want ons werk baie hard. En ons het geniet, en ons hoop ons bly volluister. Here probeer wat met die saam en die bieren. Ok, baie dankie Frans. Geniet jy